Ek groet allemaal weer eens vandaag in sy wonderlijke, beminnelijke naam. Die naam van ons koning, ons verlosser, ons Heere. Wat een voorreg om weer vandaag saam te wees in ons groepje hart tot hart, wat tot eer en verheerliking van die naam van die Heere in die lewe geroep is deur God self. Ek is baie dankbaar dat ek kan deel wees van manne en vrouwen wat ernstig is met die Heere. En ek kry gereeld boodskappe van wat hierdie boodskappe beteken in mense se lewens. Manne sal vir my sê en vroue sal vir my sê dat hierdie goed wat ons oor praat in hulle ganse lewe nog nie van 'n kansel af gehoor nie. En ja, soos my een vriend vandag vir my gesê het, hy Nico Botha, hy is nou al hoeveel jaar op die pad. En hy wens so, hy kon al jare terug een pad saam met ons geloop het, want hy leer so baie, en ek kan nie wag om hier die boodskappe te ontvang, en saam te leer, en saam te groei in die Here nie. Die saak is vandag, wat belangrik is, is wie is God, waarmee is God besig, om watter rede het God ons geskape, wat is die doel van God met ons levens? Wat wil God hê moet ons doen? Waarvoor is ons gebore? Waarheen is ons op pad? Dis die dinge wat saak maak in hierdie uur. Ek het vandag 'n boodskap gekry van iemand daar wat die Verenigde Nasies besig is om die Christelike geloof aan te val oor hulle godsdienst oortuigings teen sekere sondes en gruweldade wat die wêreld as normaal aanvaar, is hulle besig om te kyk na hierdie dinge om dit onwettig te verklaar. Nou, ek weet nie of ons dit besef nie, is dat die mens val nie ons aan oor ons oortuigings nie. Hulle val eintlik God aan oor dit wat hy gesê het, sy standaard, sy heiligheid, sy vereistes, sy geregtigheid, hulle val dit eintlik aan. Nou sê hulle, dis ons godsdienst oortuigings, dit is nie, dis ons gehoorsaamheid aan die Here, onse God, wat ons dinge laat doen, wat reg is, en nie toelaat om verkeerde dinge in ons lewe toe te laat nie. En nou omdat ons dit doen, sê hulle, ons oortuigings is onwettig, maar dis nie eintlik wat hulle sê nie. Hulle sê dat die woord van God begin nou vir hulle 'n probleem skep en dit is onwettig. So kind van die Here, nou sal jy verstaan hoekom ek so dringend en dog haastig met jou wil praat oor God se plan in jou lewe. Ek het baie jare gelede gesê dat hulle hierdie boek wat ons die Bybel noem binnekort gaan onwettig verklaar. En as baie dinge wat in hierdie boek geskryf staan, wat ons moet doen en nie moet doen nie, wat die wêreld al reeds as onwettig verklaar het. So as hulle een deel, een vers, een opdrag van God as onwettig verklaar, is die volgende stap om nog en nog en nog, sodat op die einde van die dag die woord van die Here onwettig is in ons hande. Want ons, wat volgens die woord van die Here belewe, word nou gekeer deur die macht, een van die magtigste organisasies in die wêreld, die Verenigde Nasies. Hulle begin nou opstaan teen ons geloofsoortuigings. Maar ek wil dit weer sê, dis nie ons geloofsoortuigings nie, dis ons gehoorsaamheid aan God. So wat hulle eintlik sê is, julle God is onwettig. Sy wette word nie aanvaar deur ons as 'n wêreldorganisasie die Verenigde Nasies nie. En ons gaan nie langer toelaat dat sy wette en sy heiligheid meer ons gaan beïnvloed. En ons gaan nie toelaat dat sy Heilige Gees die mens langer van hulle sonde oortuig nie. Want hulle is wie hulle is, hulle doen wat hulle doen en niemand kan niks daaraan doen nie. So ons gaan dit keer. So kind van die Here, ons is al op daai plek in die wêreld. Ons is op daai plek in die tyd van die geskiedenis van die mens, waar ons gaan vasloop
en al reeds vastloop teen die onheilige dinge wat in die wereld aan die gang is, wat nou as reg aanvaar word, maar door die woord van die Here verbied word. So ja, ons sit met een probleem. En daarom is ek so dringend. Kom ek vertel jou van wie God is. Kom ek vertel jou wat Jesus nou die oomblik in jou leven doen. Kom ek vertel jou van die Here. Kom ek vertel jou wat Godse plan met jou is. Zodat wanneer hierdie dinge kom, jy weet, dat niks en niemand kan dit wat in jou is, uithaal nie. Dit wat reeds met jou gebeur, ek gee nie om wie hulle is nie, kan nie dit as onwettig verklaar nie. Hulle kan die Bybel verban, vir al wat ek omgee. Ek gee nie om nie, regtig, gee nie om nie, want die woord is in my. Die woord is deel van my wese. Die woord is deel van my samenstelling. Ek is in die woord en die woord is in my. Ek het per se nie 'n boek nodig om my te laat lei nie, want ek ken die boek. Ek ken hierdie boek. Ek ken God se plan. Ek ken God se werking. Ek weet waar toe God met ons op pad is. So daarom is dit vir my dringend dat jy moet soveel van die woord van die Here in jou moet kry as wat jy moontlik kan in jou geheue inkry. Laat het inbrand, gelukkig, en ek wil sê gelukkig, is daar een vers in die Bybel wat sê, die woorde wat Christus tot ons spreek, Johannes 6:63, is gees en is lewe. Daarom sê hy, die Heilige Gees sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Want hy weet ons gaan vergeet, hy weet ons gaan het vergeet, maar het jy al in 'n situasie gekom waar jy met iemand praat en jy het nie eens gedink aan die skrif, en ewe skielik is die skrif in jou kop en jy praat met iemand oor dit. Het dit al met jou gebeur? Wonderlik as dit het, want dit is een bewys dat die woord in jou is, en al het jou natuurlijke brein dit vergeet, het jou geest dit nie vergeet nie. En die oomblik toe dit nodig was, het die Heilige Geest jou herinner aan wat Jesus gesê het. So kind van die Here, dringend, kom ons kry die Bybel in ons harte. Kom ons kry Jesus in sy volheid in ons leven. Kom ons kry die woord van God in ons harte in, diep ingeets, ingeskrywe deur die Heilige Gees. Want dit is deel van die nuwe verbond, wat God beloof, dat sy verordeninge, sy woord, deur die Gees van God in ons harte opgeskryf sal word. Halleluja! Ek is baie opgewonde oor God. Maar toe ek nou vandag hierdie brief van die Verenigde Nasies sien, en hierdie media verklaring, toe prys ek die Here. Toe weet ek, dat ek weet, die Bybel is die waarheid, want God het gewaarsku oor dit. En ek weet, dat die wederkoms van die Here is nou nader as gister. En ek is so bly, dat die vervolginge is besig om te gebeur. En dit maak my opgewonde, want nou weet ek, ek het die waarheid beet, hier in my hand, hier sê, ek het die waarheid beet, want hierdie waarheid het my gewaarsku oor hierdie dinge wat kom. So, ons moet net die Bybel lees, dit staan daar geskrywe, die een huisgesin se lid sal teen die ander een omdraai en verraai, mekaar haat en mekaar verraai, en hulle sal die waarheid verdraai, en hulle sal hulle eie leringe aanhang. So al die goed is geskrywe, is net so my wonderlik om te weet vandag, dat het nou al so in vervulling getree het. O, prys die Here, so wonderlike naam, dit maak my opgewonde. Man, kind van die Here, kom ons bid vir Harry se vrou Jane. Dis al gebedsversoek wat ek ontvang het, as ek reg onthou, ach toch, as 'n man so vergeet, dan kan ek iets, ja. Maar as ek nou weer vergeet, om iemand na te geslaan het, asseblief vergewe my, ons bid weer môre aand saam in elk geval. So kom ons bid nou vandag vir Harry, sy vroukie Jane, dat die Here daai pyn sal wegneem in Jesus naam. Vader, ons kom vandag na u toe met 'n blydskap in ons hart. Jesus is op pad. Halleluja. Here, toe ek daardie media verklaring van die Verenigde Nasies lees, toe weet ek Jesus is op pad. Prys die Here. Jesus is op pad. En Here, maak ons gereed om u te ontmoet. Openbaar hierdie skat, my God, aan ons. Gee ons, dat ons in hierdie skat sy heerlikheid wandel op hierdie aarde.
En laat ons gevul word met die kennis, my God. Vul ons met die kennis in die naam van Jesus. En ons prijs u daarvoor. Ons verbid vandaag voor Jane. In die machtige naam van Jesus Christus die Heere. Kom bid dat die gees van die Heere Heere oor haar vaardig word. En op grond van die woord bid ons vir haar. Vir kalmte, geneesing in Jesus naam. En al die kinders van die Heere sê amen. En amen. Bid ook vir mekaar. Ons bid vir haar tot haar. Ons bid vir die gees van openbaring en kennis van hom in ons lewe. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Kind van die Here, ons het geëindig, maar ons het hier die skat. Dit was die laaste woorde, as ek reg onthou, wat ek gister met jou gepraat het. Ons het hier die skat in erdekruike. Sodat die voortreffelijkheid van die krag van God sal wees, en nie uit ons nie. Hierdie skat dra krag. En die voortreffelijkheid van die krag is nie ons eie nie. Hierdie krag behoort aan God. Ons het 'n erfenis, onthou julle, Petrus, ons het 'n erfenis wat deur die krag van God bewaar word in die hemele, wat in die laaste dae geopenbaar gaan word. Dis wat die Bybel my leer. Nou kind van God, om te verstaan, om te begin verstaan, wat hierdie skat is, denk ek moet ek nou op een môre aand aangaan, wat denk julle? Nee, goed, ek sal aangaan, moet nie bekommerd wees. Moet net kyk of julle op julle tone is, of julle wakker is, as julle luister. Ach, ek is so bly oor die media verklaring, Jesus is op pad, prijs die Heere is op pad. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 4, en dan net een ding, dat ons het gister ook geleer, dat die apostel Paulus wil hê ons moet verstaan, wat is hierdie openbaring, hierdie skat in erdekruike, hierdie openbaring, wat hy gedra het, en ontvang het van die Heere. Hy wil graag hê, ons moet dit verstaan, want ons weet nou, dat ons het hier die skat in erdekruike. Maar om die skat te verstaan, per se, is ek en jy moet weet waarvan God praat. Om hierdie skrifie buiten context te quoteer en om net hier uit te haal en te sê, ons het hier die skat. En nie al die ander verse saam te lees nie, maak ons 'n fout. So om te verstaan waaroor het gaan, waaroor hierdie skat gaan, om te begin verstaan, moet ons 'n paar verse voor dit ook begin lees. Die apostel Paulus skrywe in 2 Korintiërs 4, maar ons, eintlik moet ons al daar vanaf vers 7 van die vorige hoofstuk, vers 3 af lees, maar julle kan het self gaan lees, ek wil nou nie tyd spandeer aan dit nie, maar ek wil net lees vanaf vers 3, van die vierde hoofstuk van 2 Korintiërs, die tweede brief aan die Korintiërs. Ek lees vanaf vers 3. Maar, as ons evangelie dan nog bedek is, is het bedek in die wat verlore gaan. Harde woorde uit die mond van die Heilige Gees. As die evangelie nog bedek is, is het bedek in die wat verlore gaan. Die wat verlore gaan. Namelijk, luister mooi, namelijk die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het, die sinne jou gedagtes. Sodat die verligting van die evangelie, van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie. Hierdie is een baie diep gedeelte, en is eintlik een moeilike gedeelte, om in die eerste plek te verstaan, en in die tweede plek om het te verduidelik, is het baie moeilik. En ek wil het nie moeilik maak nie,
Maar ik wil net hier moet verstaan dat ik baie voorzichtig is wat ik met jou deel en elke woord wat uit mijn mond uitkomt. Want ik zit niet hier met een preekboek voor mij op die tafel, nie, die Bijbel is ook voor mij. En ik wil met jou praten over hier die gedeelte. Goed, kom ons kijk wat sê die woord van die Heere. Die woord van die Heere sê, dat die God van hierdie wereld, dat baie mense kom na my toe sê, dat my algie duivel is een pushover, hy is een Mickey Mouse met een luidspreker. Rarig, dat is een ding, ek was bykie in die Weermacht gewees, ek was 14 jaar betrokken by die grensoorlog, ek ken so klein bykie van oorlogvoering af, nou nie baie nie, ek was maar net een instructeur. Die grootste fout, wat enige mens maak, in een oorlogssituasie, in een gevechtsgebied, is om jou vijand te onderskat. Om jou vijand te onderskat. Om te dink, hy is een Mickey Mouse met een luidspreker. Dit is die heel eerste fout wat een mens maak, is om Satan te onderskat. En ek wil hom nie eer gee nie, ek like nie om van hom te praat nie. Maar Jezus het gesê, hy het een koninkryk. Hy regeer in sy duistere koninkryk. En die apostel Paulus, deur die Heilige Gees, noem hom wat hy is, een God. Hy is een God van hierdie wereld. Eindelijk is hy die God van hierdie wereld. So, hy word aanbid en hy regeer. En hy het soveel mag om die sinne van een mens te verblind, zodat die verlichting van die evangelie, van die heerlijkheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie so skyn nie. Hy verblind mense so, dat hulle nie kan verstaan en sien, waarmee is God bezig nie. En hulle kan nie insien, wat hier die heerlijkheid van Christus, wat die beeld van God is, wat op ons skyn, hulle sien het nie raak nie. Die God van die wereld verblind hulle oë en hulle sinne, hulle denke. En hulle kan nie deel wees van hierdie heerlike evangelie van Jesus Christus, wat die beeld is van God nie. Hulle kan het nie raak sien nie. En so gaan hulle verlore. So is hierdie evangelie nog bedek, omdat hulle een bedekking oor hulle het. En die Bijbel sê, in die 14e versie van die vorige hoofstuk 3 sê, maar hulle sinne is verhard. Hulle denke is verhard. Hulle weier om die volle seën van die evangelie van Jesus Christus aan te neem. Hulle weier die Heilige Gees in hulle lewe. Hulle wil nie hê, hy moet in hulle werk nie. Hy wil nie hier die heerlijkheid, hier die lig, hier die Christus beeld. Hulle wil dit nie toelaat in hulle nie. Hulle hou vas aan die verordeninge van mense en die wette van mense. En hulle hou vas aan die dinge van die wereld. En hulle is verblind deur die God van hierdie wereld en hulle mis totaal en al die plan van God in hulle lewe. Goed, dit gesê wil ek nou verder lees en ek wil nie ons met nou hoor. Dan kom Paulus en hy sê die volgende. Hy sê, want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en onsself as julle diensknegte om Jesus wil. In ander woorde, om diensknegte wees na die wil van Jesus Christus. Dis wat het sê dan. Goed, nou begin ons nader kom
Ek dank God vir hart tot hart, regtig uit my hart uit. Ek dank die Here, vir my is dit nie moeite om dag na dag, vir honderde dae al, honderde dae, elke dag, die evangelie van Christus aan jou te verkondig nie. Is geen moeite nie. Dit verkoop my siel. Dit soos heuning in my mond. Ek word net sterker en sterker in die Here. Die Gees van God vloei net kragtiger en kragtiger deur my. Hoekom? Omdat ek iemand spesiaal is? Nee. Omdat ek weier dat die God van hierdie wêreld my sinne verblind. Ek weier hom. Ek weerstaan hom in die naam van die Here. Ek haal die bedekking af. Ek het die bedekking afgehaal. Dis hoekom ek nie kan verstaan dat vandag Christene teruggaan na die ou verbond toe om hulle saligheid daar te gaan haal nie. Ek kan dit nie begryp nie, ek kan dit nie verstaan nie. Back to our Hebrew roots. Kan dit nie verstaan nie. Mense kan dit nie verstaan nie. Kan dit nie verstaan nie. Terwyl Christus Jesus sy evangelie, evangelie van heerlikheid is. Daar's geen bedekking oor my nie. Die bedekking is verwyder in Christus. Die Heilige Gees is in my. Hy verander my. Ek het die bedekking afgehaal. Ek kyk in 'n spieël met 'n onbedekte gesig in die heerlikheid van die Here in. En ek word self van gedaante verander. Jy ook van gedaante verander. Van een heerlikheid tot 'n grotere heerlikheid, as na dieselfde beeld. Deur die Here wat die Gees is. So God is besig met hierdie skat in ons. En hy werk hierdie skat. Hierdie heerlikheid van God in ons lewe. En daarom kan ek nie verstaan nie. Wat wil ek onder die ou verbond doen? Wat wil ek daar gaan uithaal wat my saligheid gaan bevredig? En my saligheid bewerkstellig? Die apostel Paulus sê dit duidelik. Ons het gesien dat die wet niemand regverdig voor God nie. Niemand nie. Regverdigmaking vind plaas deur die geloof in Christus Jesus onse Here en sy kruisverdienste. Sy kruisverdienste. Jong, en dan gebeur daar iets in hierdie hoofstuk wat fenomenaal is. En hier gaan ek stop vanaand, skuis, maar ek moet hier stop. Want dit wat ek nou vir jou gaan lees, moet jy gaan oorbid. En jy moet dit aanvaar of verwerp, een van die twee. Regtig. Jy moet dit aanvaar of verwerp. Maar hierdie man, Pieter van Wyk, ek het dit aanvaar. Ek het dit aanvaar. Hoor wat sê die Heilige Gees dan. Want God, wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het. Oor die wedergeboorte is goddelik. Is 'n wonderwerk. Ek weet nie wie dit weet nie. Maar wedergeboorte is 'n wonderwerk. En by wedergeboorte is dit God wat in ons harte skyn. Dieselfde God wat in die begin gesê het, laat daar lig wees. En die heelal was verlig. The whole universe was illuminated. Duisternis het gevlug voor die aangesig van God. En by wedergeboorte is dit God self wat in ons harte inskyn. Om wat te doen? Om wat te doen? Om die verligting te bring. Nou hierdie verligting is 'n ander woord, is 'n ander tipe Afrikaanse woord hierdie, want hierdie verligting kan 'n paar dinge beteken. Maar ons moet dit in konteks lees. Hierdie verligting is nie verligting van pyn as ek 'n Panado drink nie. Dis die verligting van swaar kry nie. Dis die verligting van druk op my lewe nie. Ag, ek 'n bietjie verligting gekry. My kinders het kom kuier of verligting van hongersnood nie. Is niks met dit te doen nie. Die oorspronklike Griekse woord is illumination. Illuminate.
licht. So God het verlichting gebring. Hy het in ons geskyn. Dis wat hy woord verlichting beteken. He illuminated our innermost being. Hy het in ons in geskyn. Om die lig, om die openbaring te bring. Om verlichting te bring. Om dit wat donker was, lig te maak, zodat ek en jy kan sien. Dis wat dit beteken. Beteken niks anders dan dit nie. Absoluut nie. Beteken niks anders dan dit nie. Beteken verlichting. Beteken illumination. Het beteken die lig is aangeskakel. Die lig is letterlik aangeskakel. Letterlik. En God het in ons geskyn. En hy het verlichting gebring. He brought illumination. In ons leven. Dit het net gebeur. Hy het in ons geskyn. En als er rede kom hy dit doen. Hy het in ons geskyn om verlichting te bring, illumination te bring, om die lig aan te skakel. Hoekom? Dan sê die skrif van die kennis van die heerlikheid van God. Hy het verlichting gebring. Om die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus waar te neem. Om dit waar te neem, om het te kan sien. Om dit te kan sien, kind van die Here, om dit te kan sien. Uit verlichting gebring. O, prijs God. En ek wil hê, jy moet dit verstaan. Ek wil hê jy moet dit verstaan. Hy het lig in ons gebring. Brightness. Light. Fotismos is die Griekse woord. Wonderlike woord. Hy het ons harte kom oopbreek om wat te sien. Om die kennis van die heerlikheid van God in die teenwoordigheid van Christus te kan ontvang. Daar die kennis van die heerlikheid van God. Jesaja 40 vers 5 sê, en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees tesame sal het sien, want die mond van die Here het dit gespreek. So kind van God, nou begin ons kyk na die skat. Weet jy wat sê die skat? Heerlikheid. Verlichting en kennis van die heerlikheid van God. Maar, het is baie meer. En morgen aan die Here my lewe spaar, gaan ek en jy verder kyk na hierdie skat in erdekryke. Wonderlik. O, prys God vir Christus. Prys God vir Christus, Jesus, onze Here. Die tyd is voorbij. God het 'n wonderwerk in elkeen van ons gedoen. Ons besef het nie altyd nie, maar is God weet die waarheid. Hy weet is die waarheid. Ek weet is die waarheid. Hy het in my hart geskyn. Hy het in jou hart geskyn. Om verlichting te bring. Illumination. Hy het die lig aangeskakel. Sodat ek die kennis van die heerlikheid van God kan bekom en sien. In die teenwoordigheid van Jesus Christus onze Here. Vader, baie dankie dat ons vandag kon saam wees. Baie dankie vir die woord. Baie dankie dat ons nie deel is van die ongelowiges wat in hierdie wêreld is, wat die duivel, die god van hierdie wêreld, hulle sinne verblind het nie. Dankie dat hy nie ons sinne kan verblind nie, want u het in ons harte geskyn. Prys die Here.
Vader, help ons om ons gereed te maken om die heerlijkheid van God te ontdekken in Jezus' naam. En ons dank je daarvoor. En al die kinders van die Heere sê amen en amen. Jullie met een wonderlijke aand, hè? Als die Heere wil en ek lewe, kyk ons môre saam. Baie dankie dat jullie deel is van hart tot hart. Ek is baie dankbaar dat hierdie boodskap die wereld oor uitgaan en ons leer van Jezus. Is al wat ek wil leer, is Jezus. Mooi aand, Jezus liefde. Tot ziens.